Hallo julle, baie welkom weer. Ons is nog steeds hier by Philadelphia en ek gaan nou vir julle nog so 'n paar foto's en goed wys hier. Maar ek wil graag hê ons moet nog steeds kyk na klein dingetjies wat rondom ons gebeur wat baie waarde het. Hier in Exodus 16 lees ons die voorsiening van God vir vleis en brood vir die volk in die woestyn. Die volgende vers 13 van Exodus 16 lees ons teen die aand se kant het daar kwartels aangevlieg gekom en hulle het die hele kamp vol gesit. Sê die skrif hier, die volgende oggend was daar 'n wolk rondom die kamp en toe die wolk wegtrek, was die volk oortrek met fyn vlokkies soos ryp. Klein dingetjies waarin die Here vir ons voorsien. Ek wil graag nou daaroor gesels. So wees nou rustig, ek's nou weer terug by julle. Join me in glad Asex nou weer terug, so 'n bietjie musiek geluister nou, baie welkom weer terug. Kyk as omtrent 'n stryd op video so in die openbaar. Dis 'n mens binne in 'n gebou is kan jy dit beheer, maar so buitekant dan kom 'n kar verby en dan kom fietsse verby en dan is dit die karre wat raas en mense wat praat. Ons het nou so 'n bietjie stilte gekry op 'n plek hier in Philadelphia en ons hoop dit sal so 'n bietjie stil wees om julle kan praat. Praat met julle oor die jy weet 'n mens is geneig om te kyk na groot dinge. En dit as sukses te verklaar dat ons kyk net na die mooiste en die pragtigste en die beste. En toch kom die Here en hy kom seën ons dikwels met klein dingetjies wat rondom ons gebeur wat ons nie eens raak sien nie. Nou die Here het vir die volk voorsien op 'n wonderlike manier met die vlokkies, die fyn vlokkies waarvan hy praat natuurlik na die manna was en die kwartels was in die voeltjies wat kon eet as vleis. So daar het nou nie 'n bees aangeloop gekom of 'n skaap nie. Nee. Dis klein voeltjies. Dit is wat die Here voorsien, wil ek julle vertel. Want toe ek en Wendy in 'n bediening in Port Elizabeth was, was daar elke maand in 'n posbus wat so gestaan het, so op die werf, aan die straat se kant. Elke maand was daar 'n koevertjie met R20 in daardie posbus vir ons. Deur my hele bedieningjaar, die 8 jaar wat ek daar was, elke maand, was die koevert wat tyds in die post was. Ek het op 'n stadium vir kyk, wie gooi dit in? Ek weet wie dit was nie. Maar die Heer het my oog toegemaak dat dit nie kon sien nie. Maar dit was sy voorsiening vir my gewees. Nie in die waarde van die R20 nie. Maar net om te dink, iemand het in my gedink. En baie keer wanneer ek moedeloos geraak het, en ek daai geld uit, of daai koevertjie uithaal uit die post was, en gedink die Heer het iemand getrou gemaak. Op so klein manier te voorsien. R20 het nou nie ver gekom nie, maar het was steeds iemand wat getrou was. En die waarde van die R20 was baie, baie meer as die monetaire waarde daarvan. Een klein gebaar waarin iemand getrou was en waar die Heer vir my geseën het. Vrienden, moet nie laat ons altyd net soek na die groot goed nie. Dis blyk die klein dingetjies wat ons vir mekaar doen wat baie, baie waarde dra. Mag die Heere vir ons die voorreg gee dat ons die seëninge so tel, dat ons sy seëninge sien in ons lewens. Maar kom ons bedien mekaar ook in die klein dingetjies. Die klein dingetjies wat saak maak en wat sin maak. Weet nie wat uitdagings in jou lewe is nie. Mag die Heere werklik vir jou ook so iemand stuur, wat net die ou R20 in die pos besit en aan jou gedink het. Iemand jou net laat weet, ek bid vir jou. Maar wat net sag is en jy kom raak en sê, jy is belangrik vir my. Mag die Here sulke mense oor die pad stuur, en as jy so iemand moet wees, gaan bless iemand daarmee, gaan seën iemand. Mag die Here vir jou seën, want dis die opdrag wat hy vir ons gee, dat die klein dingetjies maak, beteken baie, baie meer saak, as die groot goed. Mag die Here vir julle onderneem. Kom ons bid net saam. Here, dankie dat hy vir ons in alles seën, as hy vir ons kwartel stuur, of manna,
kom in die voorsiening van u hand. Vergeef ons dat ons dikwijls al die goed sommer net so as vanselfsprekend aanvaar. Dus dankie Here vir die voorreg om te weet dat die vir ons in alles seën, soos die volkies wat hy nou sing, die klein dingetjies wat ons sien hier in Philadelphia, die klein goedjies wat saak maak, klein blommetjies, om te sien, u gee dit vir ons, sodat ons ook daarin u voorsiening, maar ook in besonder u genade kan sien, u dink aan ons, ook in die klein dingetjies, ons eer u daarvoor, amen. Mag die Here vir jou onderneem, so ek sal altyd sê, ek ken nie die omstandighede van jou lewe nie, en daar is baie mense met kontak na hierdie video's, maar ek bid vir jou dat jy ook sal sien wat die Here vir jou kom voorsien nie, so ek sê in die groot dinge wat ons nou wens wat opgelos moet word nie, maar stel sy mate kom sien die Here met die kwartels en met die manne, die Here is ons goed nie. Wees rustig, wees geseën, wees veilig tot ons volgende keer week mekaar weer sien en onthou, soos ek altyd sê, ek nou vergeet die laaste keer, maar wees lief vir die Here man, want hy is lief vir jou, alles seën vir jou vir die rest van hierdie week.